Vermeulen is een losvoorspeler voor die Stormers. En volgens rugbykenners is het een kwestie van tijd voor hij een springboktrui oor sy kop trek. Hy het Dieter genooi voor een pijl en boogsessie in Kaapstad. Ach nee, gewoonlik as ek hierdie kepie dra, dan beteken dat die Stormers 90% van die tijd wen. Maar het lyk vir my as ek vandag meer as hierdie gelukbring gaan nodig het. Dwayne, is dit waarom jy kom as jy dag bykie wil ontspan? Ja, nee, verseker. Om hier na te kom en net bykie met de boog te skiet en soan is lekker. Dit hou jy net bykie weg van die game af. Jy het groot geword in Nelspruit, jy het draai gemaak in die Vrystaat en deesdae as jy 'n Kaapenaar. Was dit 'n groot aanpassing vir jou? Ja, ek moet sê, ek dink dit is die diversiteit hier so is baie groot en dan ek mis 'n bykie van die Vrystaat. Maar het was altijd een klein groepje mensen en zo. Maar ik moet zeggen, dit was baie lekker om je aan te passen en te geniet die omgeving. Jij is een oopkant en betek hier dan speel je toekant flank en je hebt ook al achtste man gespeeld. Wat in een van die posities voel jij is jou net? Ja, ach, het maak je echt een saak. Ja. Ek moet zeggen, het is voor mij makkelijk om alles te spelen, 6, 7 of 8. Ek speel maar net daar waar die coaches wil hê moet speel. Na 3 jaar by die Cheetahs het Dwayne in 2009 by die WP aangesluit. Hy was verlede seisoen Currybeker kaptein en word deur kenners beskryf as 'n natuurlike leier wat die spel goed verstaan. Natuurlik 'n groot vraag wat al die Stormers ondersteuners graag wil weet. Wanneer gaan hulle 'n groot beker wen? Ja, ek dink dit was soos hulle sê, die Engelsman sê die BMT was seker altyd nie daar nie. Ek dink van 2010 af het ons die dinge begin omdraai en ons begin finals kry en so aan. Nou is dit die ander ding nog net om het deur te druk, maar hopelik binnenkort en hopelik die jaar sal dit dalk gebeur. So ons sien nog as hy ouwens in die finals kom, maar raak jy gewoond en jy kry hierdie wenkultuur. En as jy dit nou maar net van daaf kan verder vat en die koppie lig, dan behoor dit 'n goeie jaar vir ons te wees. Ons sien baie uit. Wel, hierdie saterdag begin die opwindende uitspeelrondes van die Super 15 reeks. So, ons hou duim vas vir die Suid-Afrikaanse spanne. Loyale plaaslike ondersteuners soek daai beker terug in die land. Dwayne, jy was hierdie jaar deel van die Stormers se lostrio wat nog 'n formidabele span was. Wat dink jy het gemaak dat dinge so goed vir julle uitgewerk het? Ja, ek dink ons is 'n klomp jong spelers wat daar is en dit is lekker elke ou het sy eie punte wat vir hom werk en so en ons het seker almal kan bal dra, almal kan 'n bal steel en gelukkig kan almal tackle. So ek moet regtig sê die ouetjies komplementeer mekaar baie goed. In die laaste paar jaar is daar klomp jong spelers wat tot die span toegetree het. Ouens so Sia Kolisi en Louis Skreder, Eben Etzebeth. Wat dink jy is wat maak die ouens so 'n goeie deel van die span vorm? Ag, ek dink is net maar die ding van deur die reins kom. Ek dink hulle het goed onder 19 of 21 gespeel en van die ouer, meer ervare ouens leer hulle bietjie meer. Hulle het goeie mentors as jy dit so kan sê, maar hulle doen regtig baie goed in die Super Rugby. Jy praat nou spesifiek van mentorskap en jy is een van die mentors. Voel jy nie bedreig dat hierdie ouens dalk jou plek gaan vat nie? Ja, dit is eintlik nog wel interessant. Ag, jy ouens sê mos maar enige kompetisie is 'n gesonde kompetisie en daar is 'n versekerlike klomp ouetjies soos jy gesê het, Sia en Reinhard en Nick Koster wat ook op agste man is en so. Maar dit is lekker. Ek dink dit is nog eens lekker om die ouetjies bietjie meer te leer, maar jy gee hulle ook maar net 'n bietjie, jy weet, jy wil jou spot nou dadelik verloor. Hy maak duidelik 'n grappie want hy word wyd geprys vir sy uitmuntende mentorskap. Dwayne se verloofde, Iselle van der Walt, is 'n danser en die eienaar van die dansskool Dance Mouse. Die twee het in 2006 ontmoet toe Dwayne vir die Pumas in Mpumalanga gespeel het. Ag, julle twee hier so los. Bok, moet asseblief nie vir Dieter iets vertel wat my gaan laat bloos nie. Julle deel duidelike passie vir aktiewe lewenstyl. Is dit wat jou aanvanklik na hom toe aangetrek het? Ja, verseker, ek dink dit het 'n rol gespeel. Ons al twee is baie aktief en ons geniet die dans en ons geniet sy rugby en om buite te wees. So, en die feit dat hy kan lang arm het nogal 'n groot punt gespeel. En ja, hy is regtig aktiewe mens en ek deel die passie met hom. Op pad hiernatoe het hy vir my gesê dat jy saam met hom getrek het van die Vrystaat af hiernatoe. Is dit een van die klein opofferings wat jy moet maak vir hom? Ek sal dit nie 'n opoffering noem nie. Ek doen net omdat dit vir my, ek wil graag saam met hom wees waar hy ook al is en ek het eintlik van Witbank af toe Vrystaat toe die Kaap, maar die Kaap Festival sal bly. Weg van die speelveld af, wat is dit van Dwayne wat jou aantrek? Definitief sy nederigheid en sy respek vir my en vir wat hy doen en ja, dit is maak om hom. Nog rugby dinge om te weet. Dwayne is in Oktober 2010 deur WP Rugby Voetbal Unie as die beste voorspeler vir 2010 as ook die spelers se speler van die jaar aangewys.
Soos Dieter vroeger genoem het, het Dwayne in Nelspruit in Mpumalanga groot geword en ook daar gematrikuleer. Na school het hy vir 3 maanden geswat om chef te word, maar disse vir 'n rugbybal verruil. Wanneer hy nie rugby speel nie, is hy besig met eiendomsontwikkeling. En volgens hy self maak hy nie juis meer kos nie. Die paartjie het Dieter saamgenooi vir 'n braai by hulle huis in Durbanville. Hulle het op 21 Desember verlede jaar verloof geraak en trou 8 Desember van jaar. Dieselfde skaal van 0 tot 10, hoe romanties is Dwayne? Sy maak sovol met 10 moed gee. Hy het my baie special gevra om te trou. Ons is op Mont Blanc in Frankrijk, was so met vrienden op een ski trip gewees en het my op Mont Blanc verras en my gevra om te trou. Is jy op dieselfde golflengte oor die trouwreëlings of Dwayne los het liever vir hom alles te doen? Ja, dit is nogal 'n moeilikheid. Een man het mos maar sy punte wat hy wil doen en hoe hy dit wil hê, maar ek het maar net alles vir haar gegee, nee. Ek het net so klein deeltjie wat langs die kant doen. Hy volg my pa se raad. My pa het net vir gesê met ja, sê, maar hy is nogal involved, maar ek moet sê hy is geniet dit saam met my so ver. Dwayne, as ek vir jou kan advies gee, luister na jou skoonpa. Rugby is 'n harde en 'n fysiese sport, en ek weet, mense vra seker vir jou baie, maar hoe hanteer jy dit wanneer Dwayne seer kry op die veld? Wel, my motto staan net op, as hulle bly lê, dan begin jy worry, soos toe hy sy knie verlede jaar seer gemaak het. Maar jy raak gewoon nou aan en jy weet hy gaan opstaan en hy gaan weer beter raak en dan kan hy weer perform op die veld. En dit kan hy goed doen. Vriend en mede rugby speler Joe Peterson en Dwayne se suster Leandi het kom saambraai. Leandi is 6 jaar jonger as Dwayne en is tans besig met studies in sielkunde. Hulle is die enigste 2 kinders. Joe, soos julle weet, is vleuel en heel agter vir die Stormers. Joe, jy het nou al 'n paar wedstryde saam met Dwayne gespeel waar hy die kaptein was. Wat is dit wat hom so besonderse leier maak? Vir confidence is dit 'n goeie ding om saam met hom te speel, want hy het 'n 100% rekord as kaptein. En dan ook die manier waarop hy lei. Ek dink kaptein wat lei en speel waar hy wil hê mense moet speel, maak dit veel makliker. Dwayne het so ondeende trek op sy gesig. Wat se kattekwaad jy aangevang as kinders? Baie sterk geweest. Ons baie WWE wrestling gespeel in die ijs en mekaar geslaan met kussings en so. En dan sal hy my nogal sy blauwe oog slaan en sal vir my sê, as mama vir jou vra wat het gebeur, as hy vir jou het in die deur pas gehardloop. Goed wat jy altijd sal onthou. Blykbaar nie wat Dwayne so goed wil onthou nie. Vra jy hom oor 'n fliek, sê hy Gladiator is sy gunsteling. En dan is hy ook 'n golfer en hou daarvan om aan watersport deel te neem. Beslis 'n buitelug mens. Op die Stormers.